Nou, sommer so om die draai van waar ons nou sit, het daar 'n autentieke Meksikaanse restaurant sy deure oopgemaak in die hoofstraat van Groenpunt met die naam El Burro. En Bianca Du Plessis, ons kitchen vixen, het natuurlik 'n draai daar gemaak en is hier om ons meer te vertel. Goeiemôre Bianca, lekker om jou weer te sien. Lekker self. So El Burro, jy weet, ek was nog nooit daar, dis 'n Meksikaanse restaurant. Ja. Dit klink so lekker rol vir jou tong of El Burro. So ek kan net dink pret. Fun. Ja, nee, Meksikaanse restaurante is mos maar altyd pret. El Burro beteken die donkie en ek dink wat my onmiddellik getref het toe ek daar aangestap het is dat dit dis 'n baie mooi restaurant. Jy weet, dis 'n Meksikaanse restaurant, is altyd kleurvol en hulle het al hulle tuurlang tuintjies en dinge, maar hierdie net 'n baie skoon, moderne estetika. En dit klink nou miskien sleg, maar dis die skoonste Meksikaanse restaurant wat ek nog ooit in Kaapstad tegekom het, wat wonderlik is. Ja. En dit is in die decor en in die kos self, dis baie varser. Jy weet, Meksikaanse restaurant is baie keer geneig om soos 'n jalapeno wat te lank in ou olie gelê het, te lyk en te ruik. So dit is ek dink regtig die varste Meksikaanse restaurant. Okay, wel, ek sal definitief die draai daar gemaak. Maar vertel my eens 'n bietjie meer van die decor. Ek meen, jy het gesê dis nie presies soos 'n ander Meksikaanse restaurant nie. Hoe lyk dit presies? Dit is soos Meksikaanse restaurante normaalweg, maar is met temme van helder mure en wat vir my baie nice was van El Burro, hulle fantastiese stoep in hierdie pragtige ou gebou met vetplante wat afhang van die dak af. Weet, dit is net esteties baie mooi gedoen. Hulle het 'n goeie oog vir decor. Daar's vreeslike lekker bankies op 'n platform in die middel van die restaurant. So as jy nou 'n lekker partytjie jou en jou vriende kan heerlik saam kuier. Hulle het 'n fantastiese fynproevers tequila spyskaart en natuurlik die margaritas en alles wat jy gewoonlik met 'n Meksikaanse restaurant assosieer. So dit is 'n fun plek. Lekker kuier saam met vriende. En die kos is ook vir my baie lekker. Ons gaan selfs 'n bietjie oor die kos, want soos jy weet, hou ek van allerlei volksvreemde kosse. Ja. Hoe is dit by die plek? Wat vir my fantasties was, my allereerste dis daar was 'n ceviche wat baie vars vis is wat in lemmetjie sap, ceviche, ja. Lemmetjie sap in rissie 'n bietjie ingelê is. Hulle het natuurlik al jou staatmaker Meksikaanse disse soos jou tacos en burritos en enchiladas en so aan. Ek weet hulle vis taco is baie populêr. Ek het dit nog nie gehad nie. En wat ook baie populair is hulle varktes of wat hulle noem pulled pork, wat jy dan nou het, eerder met jou kiese van 'n taco of wat ook al. My gunsteling omtrent was die manier waarop hulle hoofgeregte bedien, met klomp klein bakkies met 'n ingelegde rooi eie en 'n heerlike gerookte rissie sous en jou guacamole en al jou goedjies wat jy jou taco of wat ook al meer bou. So daar's baie vars elemente en ek het dit baie geniet, was my lekker. So dit is ook 'n groot verskeidenheid op die spyskaart. Ja, hulle het. Die spyskaart sal ook elke nou dan en dan verander. Hulle het vir mense wat nou nie so baie van die Meksikaanse manier van eet hou nie, het hulle ook staatmakers soos 'n groot steak. As jy nou net 'n bord kos wil hê, so jy kan dit ook hê en dan het hulle ook benewens die tacos en daai tipe van ding ook klassieke Meksikaanse disse soos hoender in 'n mole sous wat 'n speseryagtige sous is wat gemaak word met donker sjokolade. Dit baie baie klassiek Meksikaanse dis. So as jy meer klassiek Meksikaans of tipe van meer Suid-Afrikaans wil gaan, kan jy dit ook doen. Okay. En wat van die mondbrandfaktor? Die mondbrandfaktor is heeltemal vir jouself om te besluit, jy weet hoe ver jy wil gaan. Hoe is dit? So jy kan 'n bietjie uitdagend raak. Ja, natuurlik. Ja, jy kan definitief, ja. Alrite. Nou, ek hoor hulle tacos is absoluut fantasties. Ja. En jy het dit baie geniet, hoor ek? Ja, ek moet sê, ek wil definitief teruggaan. Dit is ook 'n redelike groot spyskaart. Vir my die ding van Meksikaanse kos of ieder van Meksikaanse restaurante is dat die manier van eet en die gesindheid en die gevoel is lig en opgeruimd en dis van. So dis vir my 'n lekker plek om met vriende te gaan kuier. Mens kan dit natuurlik nou nie met 'n fine dining hot cuisine restaurant vergelyk wat kos betref nie, maar ek dink El Burro is suksesvol daarin om varser Meksikaanse kos in die Kaap te maak as wat ons miskien aangewoond is. En sal jy sê is meer 'n weeks tipe restaurant of meer van naweke aangesien dit 'n lekker kuierplek is? Dis 'n fantastiese ek dink dit is besiger saans en oor naweke middag en aandete definitief besiger. En ja, jy weet, as jy wil tequila drink, moet jy dit miskien eerder in die aand doen of 'n margarita. Vir 'n naweek. Vir 'n naweek, exactly. So dit is 'n lekker kuierplek en dit het 'n goeie gees. Okay, great stuff. X-faktor vir jou? X-faktor, pret. Pret. Somit op. Vars en pret, ja. Grys daar. Ja. En natuurlik moet ons afeindig met ons espresso koppies uit 5 uit. Ek gee hulle 3. 'n 3 uit 5? Ja, donkie kry 3. Donkie kry 3. Bianca, baie dankie. Daar het dit El Burro, die donkie, kry 3 espresso koppies uit 5. Gemaak gerus te draai, as jy Meksikaanse kos wil hê.
Stay with Espresso and SABC3.